Graad 12, so dit gaan goed. En hierdie, julle sal nou sien, ons gaan 'n bietjie kyk oor 'n raaklyn en hoe ons 'n vergelyking te kry aan enige grafiek. En julle sal onthou van graad 11 af, wat jy nodig het, dat jy mos nou twee tipe vergelykings het vir 'n raaklyn. 'n Raaklyn is altyd 'n reguit lyn, soos y gelyk aan mx plus c is 'n een vorm. Jy kan gebruik, so jy het jou gradiënt nodig en jou y-afsnit of jou gradiënt en 'n koördinaat. Julle sal onthou van analitiese meetkunde in graad 11. Of onthou julle hierdie vorm en hy is onsaglik, hoe kan ek sê, user-friendly. Okay. En dis presies dieselfde ding, hierdie kom van jou definisie van jou gradiënt af. So hierso as jy gradiënt het en een koördinaatpunt, dan kan jy hom invervang, jy kan dadelik jou vergelyking kry. So dit is die twee plekke waartoe ons werk, en hoe dit insluit by diferensiasie, is, ons gaan mos nou werk met 'n grafiek, en ons gaan die gradiënt nodig hê, waar die raaklyn byvoorbeeld aan die grafiek raak. So die gradiënt van die grafiek en van die raaklyn is presies dieselfde op die punt waar hy raak. So ons gaan diferensiasie gebruik om hierdie gradiënt op daai punt te kry, en dan hulle gee vir ons mos gewoonlik nou die koördinate waar hy raak ook. En dis hoe ons die x en die y gaan kry. So of hulle gee net vir ons die x en ons werk die y uit met die vergelyking, of hulle gee ons x en y soos werk die gradiënt uit deur middel van diferensiasie. Maar jy gaan sien, so ons gaan die gradiënt en die koördinate op daai punt gebruik om dit uit te werk. So kom ons doen 'n paar voorbeelde. Ek gaan uit oefening 9 uitwerk in julle handboeke om julle te wys. So dit gaan 'n afgeldeel wees van jou huiswerk, so kyk gerus. So kom ons gaan na nommer 2. Nommer 2 sê hulle vir ons die funksie lyk so: minus 3x kwadraat min 2x plus 4, en dan vir nommer A vra hulle vir ons bepaal die vergelyking van die raaklyn aan hierdie punt, min 1 en 3. So dit is ons koördinate, soos ek klaar gesê het, vir die x en die y, soos wat julle daar kan sien, wat ons daar gaan invervang. So ons het tegnies nou net die gradiënt nodig. Okay, so nou kry ons die afgeleide, deur ons diferensiasie reëls te gebruik, so dit word minus 6x minus 2, en nou kry ons die afgeleide waar x min 1 is, as gevolg van die waarde wat gegee is. En dan kry ons 'n antwoord hierso van 6 min 2, met ander woorde dit is 4. En hier is alles inligting, ons is gradiënt en die punt. So nou kan ons net sê, dit wil sê y minus y1 is gelyk aan m maal x minus x1, en nou vervang ons in. Die 3 is gegee, die m het ons uitgewerk, en die x is gegee. Okay. So eenvoudig, y min 3 is gelyk aan 4x, en hier word die x plus 1, so dit word x plus 4 is 'n inmaal, so y is gelyk aan 4x plus 7. En dit is die vergelyking van die raaklyn by daardie punt aan hierdie grafiek. So ons gaan nou nog 'n voorbeeld doen. So kom ons doen nommer 5. Hierdie is die funksie gegee, min 3x kwadraat min 10x plus 8. En dan sê hulle waar x gelyk is aan 1. Okay, so hulle gee nie vir ons die y-waarde nie. So ons heel eerste stap gaan wees om die y-waarde uit te werk. So nou kan ons hierso sê, okay, in ons funksie bevang ons nou net in x se plek 1, en dan kry ons dan min 3, min 10 is min 13, plus 8 is minus 5. So nou weet ons koördinate is 1 en minus 5. So daar het ons volle punt nou, en nou van hier af werk ons weer met die afgeleide. So die afgeleide is minus 6x minus 10, en nou in die afgeleide vervang ons nou ons x-koördinaat in,
dan gaan jy sien dit word minus 16. So die gradiënt is minus 16 op daardie punt. Okay, en nou weer hierdie baie lekker vergelyking. En dan vervang ons dit in. Y het ons uitgewerk is minus 5. En M is minus 16. En X is 1. Nou moet ons dit vereenvoudig. So y plus 5 is gelyk aan minus 16x plus 16. So y is gelyk aan minus 16x plus 11. Okay, ons gaan nog 2 doen. So nommer 10. Ons gaan nommer 11 ook doen. Okay, so hier is nommer 10. Fx is gelyk aan minus x to die mag 3 minus x kwadraat plus 16x plus 16, waar x gelyk is aan 2. Okay, so is 'n kubiese funksie, maar ons strategie gaan presies dieselfde werk. Okay? Ons het net die x-koördinaat gegee, daarom gaan ons die y-koördinaat moet uitwerk. En dan vervang ons mos maar net 2 in x se plek in. En dan vereenvoudig, so hier word minus 8, minus 4, plus 32, plus 16. Okay, so hier is minus 12, plus 32 is plus 20, plus 16 is plus 36. Okay, so nou, dit wil sê ons het ons koördinaatpunt. En nou dis net ons gradiënt uitwerk. Okay? En dit doen ons deur die afgeleide te kry, deur diferensiasie. So dit word minus 3x kwadraat min 2x plus 16. En nou vervang ons maar net in x se plek 2 in. En dan word hierdie mos nou 4, dit word minus 12, min 4 plus 16. So jy kan hierso sien, dit word minus 16 plus 16, soos gelyk aan 0. So dadelik weet ons, as die gradiënt 0 is, dan is ons by 'n draaipunt. Okay? So op die einde van die dag gaan ons net weet y gelyk aan die y afsnit wat 36 is. Maar net vir oefening onthalwe gaan ek hierdie invervang. Kom ons sê jy het heeltemal dit gemis en het nie besef dis 'n draaipunt nie. Dan kan jy nog steeds aangaan. En jou berekeninge gaan hierdie kant 0 maak. Okay. So y is gelyk aan 36. Okay, nou nog enetjie, nommer 11. Nommer 11 gee vir ons hierdie parabool se vergelyking. En dan vra net vir ons teken die grafiek met al sy afsnitte en die koördinate van sy draaipunt. Okay, so kom ons praat gou vinnig strategie. Y afsnit maak ons x 0. Okay? So ons weet klaar, daar is ons y afsnit. Okay? Jou x afsnit is waar y 0 is. So vir jou so ons 0 gelyk aan x kwadraat min 2x min 3. Dan faktoriseer ons. En daar het ons x afsnit. Dus ons y afsnitte, f afsnitte en nou het ons draaipunt nodig. En vir dit gaan ons afgeleide gebruik. Okay? So die afgeleide van daar af is mos nou maar net 2x min 2. En vir die draaipunt maak ons die afgeleide 0. Want hier is vir draaipunt. En dan deur dit te doen, kry ons die x afsnit van jou draaipunt. En ek het onthou die foto wat ek vir jou gaan stuur op die groep oor daai min b op 2a waar dit vandaan kom, julle sal dit daarso sien. Okay, maar ons het die koördinate van hierdie nodig, so in die oorspronklike
vergelyking van die funksie, moet ons nou net x gelyk aan 1 in vervang. Soos 1 min 2 min 3, so dis min 4. So min 5 plus 1. Okay. So nou kan ons hom teken. Okay, so wat 'n inligting het ons? Ons het alles wat ons nodig het. So ek gaan net baie vinnig teken, ons gaan nie baie, dit gaan maar net vir die waardes wees. So die x-afsnitte is min 1 en 3. Die y-afsnit is min 3 en die draaipunt is by 1 en min 4. So hierdie grafiek gaan so lyk. Min 1, 3, min 3. En hierdie 1 se koördinaat is 1 en min 4. Kyk, ek sien hoe lekker vinnig is dit om dit te doen. Dis dit vir vandag se werk.